Goeiemôre gemeente, groet julle in die wonderlijke naam van Jesus Christus. Het is vandag ons voorreg, my en my gesin se voorreg, om julle met die tafel van die Here te bedien. Nou, ons al een geruime tyd in hierdie grendel staat, en ons het nie op hierdie stadium die geleentheid om by mekaar te wees in die gemeente onder een dak, mekaar te kan drukkies en swinkies gee en alles wat ons graag sou wil doen nie, maar tenminste, op hierdie manier kry ons nog steeds die kans om saam te wees en vanmôre, al is dit op hierdie manier, gaan ons die tafel van die Here saam geniet. Hierdie wonderbaarlike sakrament, wonderbaarlike voorreg wat die Here Jesus vir ons gegee het, om deur hierdie tafel deel te hê aan sy liggaam en al die voordele en die beloftes van hierdie liggaam. My seun Brandon gaan vir ons vanmôre help by die tafel. Ek het hom gevra om te help by die bediening van die tafel. Ek gaan dalk gou vir ons bid en die seun van die Here oor die tafel vra en dan sal hy vir ons uit die skrif uit lees en die brood en die wyn bedien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, ons dankie vandag my God vir hierdie voorreg. En Here, waar ons die vandag dalk onder een dak by mekaar is as liggaam die Here, as hulle wat werklik afgesonder is vir Jesus Christus, weet ons Here dat deur hierdie tafel, deur hierdie sakrament, deur die liggaam Here, word ons nog steeds by mekaar gehou onder die bloed van Jesus Christus. Ons dankie vandag Here vir die wonderbaarlike voorreg van hierdie tafel wat ons as gemeente saam kan geniet. Nou, ek weet is gewoonlik dalk snaaks dat die tafel eerste bedien word, maar ek wil graag vandag eerste die tafel bedien het, en daarna sal ek die kort woord aan julle bring. Brandon, jy kom af ons woord. Goeie gemeente, ek lees vir die 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 25. Want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Baie dankie Brandon, kom ek bid, dan sluit ek vir ons die tafel af. Hemelse Vader Here, ons dankie vandag, die wonderbaarlike naam van Jesus Christus, ons vandag kon deelneem aan die tafel van die Here. Seën vandag Here, elke een, elke hart Here, wat deelname het aan die tafel, en Here hou elke een veilig in hierdie liggaam Here, seël ons met die Gees van God, in een liggaam, Here, en maak ons in hierdie uur, my God, meer een as wat het nog ooit was. Dus dankie daarvoor, Here, in Jesus Christus naam. Amen. Amen.
Baie dankie aan my gesin en Brandon wat vandag my gehelp het om die tafel van die Here aan die gemeente te bedien. Ek sal vir hulle kan dan maar gaan sit en dan sal ek vir ons voortgaan om die laaste bietjie van die woord te bedien wat die Here ook op my hart gelê het. Baie dankie julle. Nou, ek wil baie kort wees met die laaste stukkie van die woord wat die Here op my hart gesit het. Ek gaan werklik nie baie tyd vat nie. Een kort gedeeltetjie en ek gaan vir ons lees in Johannes. Lees vir ons Johannes 14, 25 tot 27. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam stuur, Hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee, gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Een kind van God hier, voor die Here Jesus Christus, ons wat sy liggaam is, agtergelaat het, op hierdie aarde, voordat hy teruggegaan het en aan die regterkant van sy vader gaan sit het, het hy twee beloftes hier gemaak. Een is dat ons nie wees agtergelaat sal wees nie, dat hy vir ons sy gees, hierdie gees, die heilige gees, sal gee. En dan gaan hy aan in daardie belofte en daar is 'n uitwerking ook van hierdie gees, wat hy ons nalaat. Jesus Christus laat vir ons die vrede van God na. Filippense beskryf daardie vrede soos volg. Hy sê die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus. Hierdie vrede is iets wonderbaarliks wat Christus vir sy liggaam as erfdeel op hierdie aarde gegee het. En hy het gesê ek stuur julle met hierdie vrede. Jy sien Jesus het sy disciples nie die oorlog ingestuur sonder hierdie vrede nie. Hierdie vrede was deels van dit wat die kinders van God ontvang het om te kan uitgaan en te doen wat hulle moet doen. Want ons weet mos nou dat die kinders van God se tuiste is nie hierdie aarde nie. Ons weet dat die kinders van God verdruk word en deur swaar dinge gaan op hierdie aarde. Maar daar is 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan wat my en jou erfdeel is. En daar is 'n gees, die Trooster Gees, wat daar die vrede in die kind van God se lewe inwerk. En vandag twyfel ek nie. Ek twyfel nie vandag as ek hier staan en sê dat ek weet die kinders van God nie vandag almal met hierdie vrede, hierdie God vrede in hulle harte rondloop nie. Ek weet vandag, daar is onsekerheid, ek weet vandag, daar is twyfel, daar is ongelukkigheid, daar is self nog stikkendheid en seer. Ek weet vandag, dat daar kinders van God is wat nie werklik weet waar pas hulle in, waar in die liggaam pas ek in, wat is my doel, my roeping. Ek weet, dat baie van hierdie dinge in die kinders van God se harte en se lewens aan die gang is. Maar ek weet ook, dat die Here hierdie dinge wil herstel. En jy sien, al hierdie dinge steel by ons die vrede wat God vir ons as erfdeel beloof het en dit wat ons op hierdie aarde mee moet rondloop. Dit wat ons mee moet oorlog voer, dit wat ons mee moet doen, die vrede van God binne ons, daai vrede wat ons en die wêreld van mekaar onderskei. Jy sien, die wêreld kan die vrede van God nie ontvang nie. Want die wêreld het nie deel aan hierdie tafel nie. Hierdie tafel wat ek en jy vandag voor hierdie boodskap reeds deel aan gehad het, hierdie tafel spreek daarvan dat hierdie vrede my deel is. Is my deel. Om maak nie saak hoe dinge om my lyk, maak nie saak hoe hierdie wêreld lyk. Is my deel. Om met die vrede van God in my hart te kan loop. Maak nie saak selfs maar die dinge wat in die kerk van God aangaan, is daar nog steeds 'n vrede
waarmee ek en jy kan loop. Die Geest van God is toch die een wat die dieptes van God ken, maar ook die dieptes van elke mens. En daar die Geest van God is toch ook die een wat die doelwitte van God op hierdie aarde meebring. Toe God daar besluit het dat hierdie man en hierdie vrou sal ek vir hierdie doel in hierdie lichaam in hierdie uur gebruik, is daar dan een Geest van God wat daar die doel van God produseer. Dis die Geest van die Here wat my vat, my tot bekering bring, my wederbaar, my genees, my herstel en my precies vorm vir die perfekte plek wat ek in die lichaam van God het, sodat ek nie links of rechts hoef te kyk na 'n broer of 'n suster en wonder maar hoekom daai hulle die en ek nie die nie, niks, daar moet nie sulke dinge wees nie. Die Geest van God vorm my en gee my 'n perfekte vrede waar ek in die lichaam van God inpas, volgens die gawes wat die Here aan my toebedeel, volgens die mens wat ek is, volgens my intellek, my emosionele volwassenheid, al daardie dinge. Die Geest van God berei my vir my presiese plek in die lichaam en daardie plek sal vir my so perfek wees, want God is nie 'n God wat foute maak nie. God het voor die grondlegging van hierdie wêreld besluit presies wie en wat ek sal wees en waar ek sal inpas en daardie inpassing sal perfek wees en ek sal met die perfekte vrede in hierdie lichaam kan beweeg en my deel in hierdie lichaam doen. Dit is wat die Geest van God doen. En ek wil vandag vir jou sê, kind van God, daar is dieptes in elke mens, in elke siel, plekke waar die Geest van God jou kan bedien, waar geen mens jou sal bedien nie. Plekke waar die Geest van God met jou sal werk, waar die bediening van 'n mens se mond nie sal uitkom nie. Stichting, wat die Geest van die Here in jou sal stig, sal reg maak en sal doen genesing, al daardie dinge. En ek wil vandag vir jou sê, kind van God, slaan ag op dit wat die Geest van God in jou hart met jou mee besig is. Ek weet, daar is wel baie woordbediening, daar is baie dinge aan die gang, maar ek wil vir jou sê, slaan ag op die persoonlike bediening van die Geest van God in jou hart. Gee tyd aan die Geest van God, sonder af met hom en hom alleen. Al beteken dit, jy moet dalk ander dinge bietjie een kant toe skuif. Sonder af met die een wat vir my en jou afgesonder is. Sonder af met die een wat die vrede wat alle verstand te bowe gaan in jou hart sal bewerk. Ek weet vandag nie waar ek staan, dat die kinders van God kortkom aan die vrede van God. En ek het nie 'n twyfel dat as ons vandag al ons geliefdes saam was, en ons was vandag saam in die tabernakel, en hierdie uitnodiging het vanoggend uitgegaan, het ek nie 'n twyfel dat so te sê die hele gemeente, al die afgesonder kinders van God, daarvoor sou gewees het om te ontvang by die Here nie. En dit is die uitnodiging wat ek vandag vir jou het. Die uitnodiging wat ek in my hart by die Here ontvang het. En dit is vir die vrede van God in die harte van sy kinders. En ek wil vra dat as ek nou vir ons gaan bid, na hierdie kort boodskap, ek wil regtig niks meer sê nie, want ek het niks meer om te sê nie. Hierdie is wat die Here my gegee het. En my begeerte vandag is dat elke kind van God die vrede van die Here, die goddelike vrede van God, deelagtig sal wees in hierdie uur. Dit is wat ons anders maak as die wêreld. En ek gaan vir ons bid, en as jy vandag hierdie uitnodiging wil aanvaar, as jy vandag wil opstaan en sê, Here, gee vir my hierdie vrede. Vandag het die Geest van God ook met my hart kom praat. Nou wil ek hê, terwyl ek bid, dat jy net sal opstaan en ontvang wat die Here vandag vir ons het.
Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, soos dankbaar vandag, my God, dat U ons nie agtergelaat het, Here, as wees nie. Dat U ons nie op ons eie insig agtergelaat het nie, Here, maar dat U vir ons die Gees, U Gees, agtergelaat het. Daar die Gees, Here, agter wie ons dag en nag kan aanloop. Daar die Gees, Here, op wie ons kan staat maak om alles, Here, wat U oor ons besluit het, alles waarvoor U ons afgesonder het voor die grondlegging van hierdie aarde, om al daardie dinge in ons, Here, volkome te kom maak. En vandag, Here, soos wat U in ons hart gegee het, is die uitnodiging en die roep, Here, na die vrede van God in ons harte. Dit, Here, wat die wêreld nie sal kan verstaan, dit, Here, wat ons anders maak, en dit, Here, wat ons staande hou in hierdie oorlog, op hierdie vreemde planeet, Here, wat ons as kinders van God in leef. Here, kom herstel in die hart van elke kind van God. Here, kom maak alles reg, wat U moet reg maak, sodat elke kind van God die vrede van die Here kan rondloop. En ek wil vra, Here, sonder elke kind van God met U Gees af, Here, in 'n verhouding met U Gees, sodat U, Here, deur die Gees elke een in sy presiese plek in die liggaam kan inskuif. Ek dank U vandag, Here, in Jesus Christus wonderlike naam. Amen. Geliefdes, baie baie dankie. Dankie dat julle geluister het. Dankie dat julle deel gehad het vandag aan die boodskap en dankie dat julle deel gehad het aan die tafel. Ek wens elkeen van julle 'n wonderlike Sondagmiddag toe en ook 'n wonderlike week wat voorlê. Baie dankie.